Hi, ek is Jacques-Marie van die Herald en vandag ontmoet ons tuinder nommer 102 in ons gewilde Leer 'n Tuinder Ken projek. Welkom, stel jouself asseblief voor. Ek is pastoor Wessels. Ek is nou 5 jaar hier in Randfontein. Die 1 Mei 2014 het ons hier in Randfontein aangekom en dis een cool dorp. Nee, is lekker om hier te bly. Ek het in Newlands groot geword, so niks hier maak my bang nie. So ek dink dis hoekom ons so lekker aanpas. Ek is getroud, ek het 'n pragtige vrou Shani, 3 kinders, Hayden, Matthew en Claire. Hulle is in Rappies. So tussen my en julle die beste laerskool in Randfontein is, maar okay. En dan ja, verder is dit, daar's 'n paar dinge wat ek nie van hou in die lewe nie. En dis kossoorte. Pilchards is nie lekker nie, red row, ek weet nie hoekom eet mense daai goed nie. Vrugtekoek. En dan obviously tong. Tong maak nie vir my sin nie. Die hele bees is daar. Hoekom sal 'n mens tong eet? En dan obviously dan ook 'n melktert, maar dis die gemeentelede se skuld, want dis in iewers in Randfontein is dit op special, dis al wat ek kry. So ek het hulle mooi gevra, kom ons skiet die melktert een kant toe. En verder is dit, is ek iemand wat jy weet, glo in 1 Korintiërs 10 vers 30 of 31 wat vir ons sê dat in alles wat jy doen moet jy God in verheerlik. Toe ons in Randfontein kom, toe het ons gemeente so 30 aktiewe gemeentelede gehad. Ons is so net oor die 500 nou. So deur die Here se genade, is net die Here se genade en 'n great span mense wat agter jou staan. Het ons 'n awesome span mense by die kerk en mense wat net die Here loof en prys, en so doen ons ook ander gemeentes in Randfontein wat selfde werk doen, wat awesome werk doen. So ja, ek is 'n trotse tuiner.